Welkom by Alles in Afrikaans met Adam. Julle mag dalk wonder hoekom ek hierdie helm op my kop het. Jy gaan binnekort uitvind. Hierso is my twee hondjies, Olive en Joutjie. Sê hallo vir hulle en vandag praat ons oor morfologie. Met ander woorde, woordvorming. Dit is hoe mens woorde bou, net soos wat 'n mens huise bou. Ons gaan drie tipe blyplekke bou met woorde of woorddele. Afleiding, samestelling, samestellende afleiding. Kom ons kyk nou na die boumateriaal. Hierdie is ons bakstene waarmee ons hierdie huisies gaan bou. Stam of basisvorm, voorvoegsel of primorfeem, agtervoegsel of postmorfeem, klinkerwisseling of metamorfeem. 'n Stamwoord is die kleinste vorm van 'n woord wat op sy eie kan staan en betekenis dra. Kom ons kyk na hierdie twee woorde, bemanning en staatssaal. Wat is die kleinste vorm van 'n woord wat op sy eie kan staan in bemanning? Is dit be? Nee. Is dit ing? Nee. Is dit man? Ja. Die stam van bemanning is man. Kom ons kyk na stadsaal. Watter woord of woorde is die kleinste wat op sy eie kan staan? Kry mens so iets soos 'n stad? Ja. Kry mens so iets soos 'n saal? Ja. So die woord stadsaal het twee stamme. Kom ons kyk gou weer na bemanning. As man die stam is, wat is die res van die woord? Be staan ons voor die stam. So jy is reg, dan is dit 'n voorvoegsel. In staan ons agter die stam. Jy is natuurlik reg. Dan is dit 'n agtervoegsel. Moenie bekommerd wees oor hierdie nie, hy is net daar as gevolg van 'n spelreël. Wat is klinkerwisseling dan? Wissel beteken ons verander. Ek seker julle onthou nog wat klinkers is. A, E, E, O, O. I, E, O. So, dis mos wanneer die klinker verander. Kom ons kyk na die woorde vlug en voorbode. Waar is die klinker in vlug? Dis mos die O. Maar van watter woord af kom die woord vlug? Vlieg! Kan jy sien? Die stamwoord is vlieg en daar het klinkerwisseling plaasgevind. Van watter woord af kom die woord verbode? Verbied! Bied is die stamwoord. En jy's reg, vir is 'n voorvoegsel en 'n is 'n agtervoegsel. Nou hoe gebruik ons hierdie bakstene om daai groot lekker huise te bou? Kom ons dink so daaraan. 'n Afleiding is 'n woonstel. Dis nie baie groot nie. 'n Samestelling is 'n lekker groot huis. Samestellende afleiding is 'n groot huis met 'n klein woonstel. Met ander woorde, 'n samestellende afleiding is 'n kombinasie met samestelling en afleiding. Ek bedoel 'n kombinasie van. 'n Afleiding bestaan uit een stam en 'n tipe morfeem. Dit kan wees 'n voorvoegsel, 'n agtervoegsel of 'n klinkerwisseling. Onthou julle vir bemanning? Dit het mos een stam en morfeme, 'n voorvoegsel en 'n agtervoegsel. Agtervoegsel. So bemanning is 'n afleiding. Hoeveel stamme het vlug? Een. En klinkerwisseling het plaasgevind, dis ook 'n morfeem. So vlug is ook 'n afleiding. Verbode is ook 'n afleiding. Nou kyk ons na die samestelling. 'n Samestelling het twee of meer stamme en geen morfeme nie. Onthou julle vir stadsaal? Dit het mos twee stamme. Stam, stam, samestelling. Kom ons dink aan 'n woord met drie stamme. Klas, kamer, deur. Klaskamer, deur. Nou kyk ons na 'n kombinasie van die twee samestellende afleiding. 'n Samestellende afleiding het twee of meer stamme en morfeme. Kom ons kyk na hierdie twee woorde. Bloukleurig en motordele. Wat is die stamme in bloukleurig? Blou en kleur. En die agtervoegsel is ig. Wat is die stamme in motordele? Motor en deel. En die agtervoegsel is e. Kyk al die motordele. Nou ja mense, dit is die eerste deel van morfologie. Voel jy al slimmer? En dit is alles oor Afrikaans met Adam. Onthou my te volg. Bye!